besig met trieg en meer spesifiek is ons nou besig om die trieg toe te pas binne in grafieke diagramme, maar die grootste probleem met 'n graad 10 en 11 en 12 kind is dat hulle nie die som kan raak lees nie. Nou vir graad 10 kind is hierdie vreemd nie. Die vraag begin 'n vraag dat as tan van alfa, dis nogal sy naam daar, dis nou nie die belangrikste deel nie, maar het sal goed wees as jy weet dis alfa. As tan van alfa gelyk is aan min 5 op 2 en daai alfa lê tussen 0 en 180, wat beteken dit? Wat se kwadrant is dit dan? Tussen 0 en 180. Wat se kwadrant is dit dan? 1 of 2. Ok, want ons kan ons nie 2 goed teken nie. So gis het ons nou begin met die hele butterfly story, wat sê, jy moet een van die butterflies kies. So ek moet vir jou genoeg inligting gee om die butterfly te kan gaan doen. Nou, lees die vraag reg, dat jy kan begin om hom te herken as hy gevra word. Nou sê die vraag, as dan dit is, en daar is nog een stukkie wat inligting gegee word, dat ek kan dit in die eerste twee werkstuk, kan onmoontlik nie daai twee wees nie, sê daai stukkie vir my. Dan moet ek nou iets anders gaan uitwerk, met behulp van daai skets. So die twee stukke inligting wat daar is, is om vir my te kan sê, hoorie, maar ek moet in die eerste of tweede kwadrant werk. Maar kom nou weer terug na die eerste stukkie inligting, toe dan sien jy, maar die tanverhouding is? Min. Waar is die tanverhouding min? In die twee wat ek mag kies. Net in die? Tweede kwadrant. So dit is een puzzel wat jy kan vir jouself moet uitpuzzel. Jy kan nie die eerste kwadrant wees nie, want daar is dan nie negatief nie. Waar kom dit vandaan? Is het gebeur gister? Met cast te werk. Dat jy weet, tan is positief in die eerste en in die derde kwadrant. So waar is tan negatief? In die tweede en die vierde. So hoe kan ek in die vierde werk doen? Want nog een stukkie inligting is vir my gegee om te sê, hoorie, jy mag net van 0 tot 180 werk. So met ander woorde, ek moet vir jou genoeg inligting gee, en gewoonlik is dit dan twee stukke inligting. Ek moet vir jou genoeg inligting gee om te kan specify, maar dit is dan definitief die tweede kwadrant. Daar het ek my hele puzzelkie uitgepuzzel om te sien, ok, tweede kwadrant. Toe leer jy vir jou van die dots, so waar is jou hoekie? Daar is jou. En die hoekie sy naam is? Alfa. Toe praat ek so bietjie met jou met die skets van die vorige en het hulle nog gegeen dat hy daar sit. Toe sê ek vir jou, moet jy jouself nou nie daar oor ontstig nie, volgende jaar graad 11, gaan ons jou leer van reduksieformules of herleidingsformules, dan gaan jy leer, hoekom vat ons die goed terug na skerphoeke toe. Voor nou moet jy net weet, jy het een van die butterfly, so vier kolletjies. So as het hierdie ene is, is dit waar jy is. Wat dan beteken, waar is, teenoorstaan skyns en aan grensen? Eerste kyk jy, waar is die? Skyns. En die skyns is het waar? Rechtso? Altyd, met ander woorde, jou radius. Gister het ons begin kyk daarna, dat jy kan praat van die skynse en jy kan praat van die radius. Asof ek een cirkel daar rondom trek met my passe wat hier so vastgestel is. Hier is dan nou my, met hierdie hoekie, is my aangrensende sein, daar is my? En toe leer ek ook vir jou, maar nou kan ons op een assestelsel praat van X en Y. Sê met my? So my A kan net sowel X wees en my T kan net sowel Y wees. So baie kans gaan nou vir my sê, maar luister jy vir dan een sin, nou nie meer teenoorstand op skyns nie, maar Y op R. En baie ons wil hier, die kinders moet het so ken met Y en R. Ek sê, heb jy sê by X en 8? By teenoorstand skyns en aan grens het bly, maar jy gaan nou met X en Y werk, so langs dat jy net weet, dat Y op X gaan dan T op A wees en dit gaan dan my tan wees, want dit moet jy nog steeds ken. So voordat jy begin, moet jy weet, sin, kos, tan, ta, at, as. Sê met my, ken jou nou, sin, kos, tan, en wat is die ander drie goed? Kot, sek, en kos, ek sê, ek hoor dit in die rechte volgorde, want dit moet jy weet, kot, sek, kos, sek, want kot is die omgekeerde van tan, sek is die omgekeerde van kos, en koosek is die omgekeerde van sek. En dis net hier en daar wat ons dit dan nou vraag. Jy moet net weet, dis die omgekeerde van mekaar, in versus is die ander naam, nee, reciproke.
Alright, so wat het ek dan nou met my inligting wat gegee is? Watter sye het ek? Want ek kan nie vir jou niks gee nie. Ek gee vir jou daar 'n 5 en 'n 12. Sê jy? Nou waar kom die 5 en die 12? Omdat dit tan is, is dit teenoorstaande op aangrensend. So die teenoorstaande moet die 5 wees en die aangrensende moet die -12. Maar kan ons dit so sit? En die aangrensende moet die 12 wees. Nou waar hoor daai minus as ek hom hier skryf? Enige plek. Hierso hoor by enige plek. Nie by die 5 nie, nie by die 12 nie, nie voor enige plek. Maak nie saak, hy's nie specified nie. Maar as ek hier na toe kom, dan moet daai minus waar wees. Daar's. Hoekom? X negatief, maar y is positief. Is jy met my? Jy moet specify, in elke kwadrant is daar 'n logiese afleiding. As ek sê min 5 op 12 is ek reg, as ek sê 5 op min 12 is ek reg, as ek die minus heel voorskryf is ek ook reg. Al daai maniere is ons reg van skryf. Maar wanneer ek die 5 en die 12 op 'n asse stelsel insit, dan moet hierdie x negatief wees en hierdie y moet positief wees. Maak dit sin? En dan, die laaste gedeelte van hierdie hele opskrif van gister was nie net pas nie, nie net butterfly nie, maar jy moet Pythagoras gebruik. So die oomblik as ek twee van die sye het, gaan ek die derde een kry met Pythagoras. Hoe kry ek Pythagoras? Dis ons nou die skynsy, nê? So ek gaan die skynsy of r kwadraat of x kwadraat maak nie saak nie, kry deur wat te doen? Dit moet geplus word. Want die Pythagoras teorie gaan as ek die skynsy soek, is dit 'n plus som. As ek een van die ander soek, is dit 'n minsom. Vir die plussom gaan dit dan wees die 5 kwadraat, maak ons nou nie saak wat die 1 eerste nie, en dan die min 12 kwadraat. Net wel, dis net soos gistersin, hè? Daai min word nie gekwadreer. Daai min word nie gemaal met 'n plus eerste en kry 'n min nie. Dis 'n min kwadraat wat 'n plus word en dan gaan jy antwoord kry wat dan gaan plus 169 wees. En dan as ek r kwadraat het, moet ek dit nou weer gaan vierkant wortel om uit te kom by. Tegnies wiskundig, as ek sê ietsie kwadraat is 169, dan moet jy weet dit moet of plus 169 of met plus 169 se vierkant wortel van positief word of negatief wees. So die antwoord is of plus of min word, min 13. Maar daai maak glad nie sin op my skets nie. Want in die skets het ek vir jou geleer die radius is altyd positief. Maak nie saak in watter een van die kwadrante ek is nie, die radius is altyd positief. So wanneer jy die radius uitwerk, sal hy altyd positief wees. As jy in die derde kwadrant is, sal jou x altyd negatief wees en jou y negatief wees. As jy in hierdie kwadrant is, sien jy hoe trek ek my butterflies goetertjies reguit op, nê? Ek sal moet positief wees en y negatief. Want dis waar jy is. Sê net my, dis nie brain surgery nie, dis waar jy is. In hierdie kwadrant sal die x altyd negatief wees en die y en obviously in die eerste kwadrant is x positief en die y ook positief. Maar die radius in enige kwadrant is positief. So as jy vergeet het dat eintlik is die vierkant wortel altyd of plus of 'n min en jy het nie eers geskryf nie, was jy 100% reg, want r moet positief wees. So nou dat ek die r het, die vraag het niks gevra van r nie. Gister se som het gesê, werk vir my eers daai lengte uit van die radius. Ek dink sy naam was OP. Nou het ek nie dit gevra nie, maar jy moes dit kry voordat jy vir my die vraag wat gevra is kan antwoord. Die vraag wat gevra is 3 sin alfa minus 2 cos alfa. Wat beteken dit? Was dit alfa nou 13? Nee, alfa is nie 13. Maar daai sin van alfa is wat se goeie is nou weer? Teenoorstaand op skyns. En cos is aangrensend op skyns. En wat moet jy nou daarmee doen? Lees dit af. Dis hoekom hierdie skets het, anders hoekom is die skets daar? Die skets is daar sodat jy kan aflees met behulp van jou skets. So die som sê gewoonlik, as dit so is, doen dan hierdie ding met behulp van 'n skets.
en sonder 'n sakrekenaar, want hulle wil nie hê jy moet hoeke gaan uitwerk nie. Hulle wil nie gehad het jy moet gaan shift tan om by 'n graad uit te kom nie. Dis hoekom hulle sê moenie 'n kalkulator gebruik nie. So as ek sê moenie 'n kalkulator gebruik nie, beteken dit jy mag nie vir beta gaan kry nie, vir alfa gaan kry nie. Jy moet die skets gaan gebruik om uit te werk wat sy sye en dan gaan jy teenoorstand op skuins, aangrensend op skuins of as dit tannes teenoorstand op aangrensend net in vervang. So jy gebruik nou jou skets om te sê die antwoord wat hierdie ding wat hulle soek is 3 maal want 3 is 3. Maar sin is 'n verhouding, naamlik teenoorstand op skuins. Wat is die teenoorstand op skuins op daai skets? Dit is 5. 13. Maar nou dat ek weet dat die skuins sy 13 is, kom ons kyk hom sommer op. Weet ek dat die teenoorstand op skuins is dan 5 op 13 en minus 2 maal met kos en kos is aangrensend op skuins min 12 op 13 is. En jou punte wat jy kry daarvoor is een vir elkeen wat jy afgelees het, want jy weet wat 'n sin teenoorstand op skuins, jy weet wat 'n kos, jy vervang dit in, jy doen dit. Nou die res van die som is nie vir my waaroor dit gaan nie. Ek wil nie weet of jy kan breek en maal en dan met mekaar kan tel nie. As jy nou jou sakrekenaar vat en sê dit en jy gee vir my die antwoord, gaan ek jou volpunte gee. Dis nie hoekom hierdie som gesê het moenie 'n sakrekenaar gebruik nie. Die som het gesê moenie 'n sakrekenaar gebruik nie, want hy wil vir jou sê moenie die boek uitwerk nie. Ek soek die sye. Dis hoekom is dit 'n Pythagoras en cast en butterfly som. Doe nie sketsie, kry die 2 sye, kry die 3 met behulp van Pythagoras. En dan whatever juffrou jou vra, lees jy net af van die skets af. Sien jy, dis 'n resepsommetjie hierdie en hy's altyd so 7-8 punte. Want gaan jy het jy die regte kwadrant, het jy goed op die regte plekke gesit, het jy Pythagoras reg uitgewerk. En dan vervang ek in en ek kry my antwoord. En dan kan ek sommer nog 3 of 4 van hierdie vrae vra as ek baie punte het om vir jou te gee. 3 of 4 van hierdie vragies gaan vra. OK. Kan iemand vir antwoord gee? Ja, ons het breek. Het jy 3 gekry? OK. Nou, ek wil dit nie sien nie. Ek toets nie of jy kan breek en maal en breek optel nie. As jy direk net vir my geskryf by die antwoord 3 wat ek het. Goed so.